Hallo julle, baie welkom terug by Wie is jou tannie en wie is jou oom? Nie ons nie ek nie jy nie. Ek wil vandag weer met julle deel resultate van my kliënte. Ek sien julle geniet hierdie en dit help julle natuurlik om beter te verstaan. Jy weet wat julle met my na my toe mee kan kom. Ek sê net wie ek is nie 'n dokter nie, ek gebruik 'n baie oulike dokter wat die mediese kant van al die goedjies dek as dit kom by bloedtoetse of enigiets wat gedoen moet word. Ek gee julle net raad rondom my agtergrond. Ja, my hele lupus verhaal, julle kan van my ander video's ook gaan kyk. Ek noem dit nogals baie in van die ander. Maar kom ons begin sommer dadelik. So hierdie is 'n vroutjie, sy is in haar 30's. Sy het na my toe gekom, sy kon net voel haar liggaam is nie wat dit moet wees nie. Haar emosies was all over the show. Sy is 'n emosionele eter, baie oorgewig. Sy's baie moeg, sy's baie moody. Sy wil die hele tyd eet, sy wil net kos wat haar beter voel, so sy bly eet en sy bly die verkeerde goed eet. Sy het definitief baie inflammasie in haar liggaam, ons het die bloedtoetse gedoen. En natuurlik inflammasie lei na auto-immune siektes toe, nie? So, sy was op 'n antidepressant en sy was op stresmedikasie. En ja, so sy het net overal gesê sy soek net hulp. Sy weet nie waar om te begin nie en sy wil net kyk, jy weet, beter begin kyk na haarself en kan ek haar dalk help. So ja, ons het op 6 weke. So dis so 'n maand en 2 weke in, het sy 4 kilogram verloor. So met haar het ons nogals baie gesukkel, so tot en met nou, toe met die gewig wat op en af gaan. Dit is maar 'n probleem as 'n mens 'n emosionele eter is, en daar's nou ander goedjies waaraan ons ook moet werk. En dit is nou wat ek altyd sê, liggaam, siel en gees, nê? Ons is liggaam, siel en gees, ons moet aan alles werk. So as haar emosies nie lekker is nie, dan moet mens daai goedjies ook aan werk. So dit vat maar 'n proses en 'n tydjie, maar ons sal daar kom. Maar sy het daarom op 6 weke al 4 kilogram verloor, wat baie goed is. Sy het al weer 'n bietjie opgetel en toe al bietjie verloor. Sy is nou al amper 3 maande by my, so maar hierdie was op 6 weke, het sy 4 kilogram verloor. Haar moegheid is weg, sy het nie gevoel nie meer moeg nie, sy bewe ook glad nie meer nie, sy is ook nooit meer naar nie, sy het haar cravings redelik onder beheer, en ek sê redelik omdat die eetplan help jou om nie cravings te kry nie, as jy op hom bly. Maar elke keer wanneer jy maar cheat en goedjies, dan kry jy weer cravings vir ander goed, en as jy 'n emosionele eter is, dan gebeur dit ook maar outomaties. So ons vertrou die Here nog vir groot deurbraak hierso vir haar, om haar ook net op 'n plek te kan kry waar haar emosies en haar gees ook weer gesond is. Okay, so kos is verseker 80% die oorsaak van alles. Ek sien ons. You are what you eat, nie? Ek maak nou maar 'n grappie en sê ons, jy wil nie 'n brood wees nie. Jy wil 'n choppie wees. Ja, jy wil ook nie eier wees nie, maar jy gaan eiers eet. Ja, so al daai goedjies, geen meer moegheid nie, sy bewe nie meer nie, sy is nie meer naar nie, sy het redelik al cravings onder beheer, en ons werk nog aan al die ander emosionele goedjies. Sy is ook wel van die antidepressant af al, en van die stresmedikasie. Ons het haar nou al op natuurlike goedjies, en nou werk ons nog net op hierdie laaste stretch, om haar te kry, dat sy sal weet wat om te doen in die toekoms vorentoe, as hierdie emosies oorneem, en sy wil kos gryp om die emosies onder beheer te kry. So dis ongelukkig maar 'n ding, en ek weet baie mense sukkel daarmee, maar ons werk daaraan, ons gaan daar kom, maar gelukkig is, ek moet sê, 80% van die goedjies al herstel. Okay, hierdie volgende vroutjie, sy is in haar 30's, laat 30's, ja. Sy het na my toe gekom, sy het ook net nie lekker gevoel nie, sy het oor die algemeen wou sy net beter doen in haarself. Sy het vir my gesê sy wil gewig verloor, en sy wil net beter wees, sy wil voel sy maak beter keuses vir haar lewe en vir haarself. En ook, jy weet, ons almal kom op 'n punt baie keer wat mens net gee en gee en gee vir jou kinders en vir jou man, of andersom, vir jou vrou en jou kinders en jou ouers of wat ook al, en mens kom op 'n plek wat jy besef jy het jouself nou al so, jy weet, vergeet van jouself en jy let go net en jy eet net wat jy wil, en dan kom jy op 'n punt en jy is net oorgewig en jy voel nie lekker oor jouself nie, en
ja, baie keer moet mens maar net 'n bietjie hulp kry. Mens moet nooit skaam wees om hulp te soek nie, want ons is maar net, ons doen baie goeders uit onkunde, en as jy leer, dan kan jy beter doen. Okay, so, hierdie vroutjie is 'n sterretjie. Almal is sterretjies, maar sy lewe onder geweldige stres. Okay, daar is baie goedjies wat in haar lewe besig is en tans gebeur in haar lewe wat eintlik so 'n program moet moeilik maak, en sy doen fantasties. Sy doen die beste wat sy kan met wat sy kan. Sy kon nog nie alles kry en koop en die supplements en die kosse soos wat ek graag sou wou gehad het sy moes nie, maar sy doen so goed met wat sy kan, omdat sy wil en omdat sy doen dit. Sy wil beter, en ja, sy doen dit. Sy doen die beste tot die beste van haar vermoë. En onthou, nie een van hierdie kliënte van my is perfek nie. Almal cheat nou en dan en doen ietsiekie verkeerd, maar ons gaan net aan. Ons doen net elke dag die beste. Okay, so sy het by week 9, het sy al 7 kg verloor, wat amazing is. Sy sê haar energie voel goed en haar brain fog is weg. So sy het baie gesukkel met brain fog ook, en dit is ook weg. En dit is maar iets wat vir almal weggaan en regkom, is daai brain fog en jy weet, moegheid. So ja, hierdie is vir my net fantasties, en sy gaan net so aangaan, en sy geniet die proses, en ek sien nou al, teen die einde van die jaar gaan ons nie hierdie vrou ken nie, hoor. Sy's net amazing, en ja, sy doen so goed. So julle, al het jy nie altyd geld nie, nou is jou situasie sleg, as jy wil verander, en jy is bereid om te probeer, dan is daar 'n moontlikheid. Alright, hoe lank is hierdie video? Ek kan nog so miskien enetjie lees. Okay, en dan het ek nog iemand hier so, net 'n algemene enetjie wat ook gesê het, vreeslik moeg, heeltyd moeg deur die dag en gewig. Ons is nou eers einde maand 1 en sy het al 4 kg verloor, geen cravings meer nie, en sy sê haar energie voel fantasties, net na 1 maand. So baie kliënte besluit dan om na maand 1 op hulle eie aan te gaan as hulle my nie meer nodig het nie. As dit ernstiger situasies is, dan gaan ons aan, jy weet, dan bly ek help. My ander kliëntjie waarmee ek ook nou besig is, het MS, is multiple sclerosis. Ons is nou op week 6, maar die vroutjie is al baie lank siek, en sy is in 'n rolstoel, en multiple sclerosis is maar 'n ou gogga, maar ons vat hom vas, en sy doen ook haar bes, en ons kyk nou obviously glad nie na gewig en sulke goed met haar nie. Ek moet sê, in hierdie maand, vir die 4 weke, wat ek wel by haar kon agterkom, is die bewerigheid in haar arms is weg, en haar gedagtes en die manier hoe sy praat is vir my baie helder. So dit is nou maar net 2 van die goedjies wat ek al kan optel, maar ons het nog 'n lang pad om te stap, en ek sê lang pad in hakies, nie lang pad nie, want ek vertrou die Here vir 'n wonderwerk hierso, en ons bid hard vir haar en spreek lewe oor haar liggaam, en sy gaan weer opstaan uit daai rolstoel. Ek glo dit met my hele hart, en ons werk daarna toe. So ja, ek speel met julle oop kaarte. Ons kyk, ek gaan julle nog hierdie wonderwerk kom vertel, hierdie testimony. Okay, en dit is dan nou dit vir vandag. Ek hoop julle het hierdie geniet, en ja, enigiets, laat weet my as julle sukkel met snaakse goedjies. Ek kan dalk help, ek kan dalk nie help nie, maar ons begin by 'n konsultasie, en vat dit van daar af. Okay, julle moet 'n mooi dag hê en 'n lekker naweek. Okay, oor en uit van nie tannie by die huis. Wie is jou tannie by die huis? Hoekom sukkel ek so met hierdie ding?